Goeienaand. Ons gaan vanaand verder met ons studie oor die skouspel van spraak. Ons praat oor uh, die gawe van tale in die Bybel en ons het gisteraand gekyk na al die Bybelverse wat praat oor spreken en tale en selfs seker is wat beweer word om te praat oor spreken en tale, soos Romeine 8:22 en ons het gesien hy verwys nie na tale nie, maar die ander wat wel na tale verwys het, ons almal deurgewerk. En ons het gesien dat tale in Handelinge is sonder uitsondering 'n verwysing na wat hulle noem xenolalie, met ander woorde, dit praat van 'n letterlike wêreldtaal, 'n verstaanbare wêreldtaal. Met ander woorde, dit sou wees soos as ek byvoorbeeld Russies praat of Italiaans praat of ietsie van daai aard. Maar nou kom mense en hulle sê dat in 1 Korintiërs hoofstuk 14 het ons te doen met wat hulle na verwys as glossolalie of dit wat ons vandag uh, oor die algemeen assosieer met wat ons in die pinksterkerk mee te doen kry. Met ander woorde, 'n taal wat nie 'n letterlike mensetaal is nie en hulle beweer dit is dan nou die tale van engele. Maar soos ons gesien het in 1 Korintiërs hoofstuk 13 is dit nie waarna hulle verwys nie. Hulle verwys nie na 'n geheime taal wat jy net met God kan praat wat die duiwel nie kan verstaan nie uit die aard van die saak, die duiwel is 'n gevalle engel, so hy kan nog steeds sy uh, taalkundige vermoë gebruik. Dis nie 'n geheime taal tussen 'n mens en God nie. Maar vanaand gaan ons kyk na 1 Korintiërs hoofstuk 14 vers vir vers behalwe vir daai paar versies wat Martin vir ons gaan uh, analiseer. Ons begin by vers 1. Hy sê: "Jaag die liefde na en beywer julle met die oog op die geestelike gawes, maar veral om te profeteer." So hy sê hier alreeds in vers 1, dit wat op die fokus moet wees is om te profeteer. So ons gaan moet kyk wat gaan die verskil wees tussen om in tale te praat en om te profeteer. Hy sê in vers 2: want hy het in 'n taal spreek, spreek nie tot mense nie, maar tot God, want niemand verstaan dit nie. Maar deur die Gees spreek hy verborgenhede. Twee aspekte wat ons hierna moet kyk. Die aspek van want niemand verstaan dit nie in die Pinksterkerk word hierdie geïnterpreteer dat hierdie is 'n verwysing daarna dat wanneer jy in 'n taal praat, verstaan niemand dit nie, jy ook nie. So selfs die spreker verstaan nie daai taal nie. Maar ons moet onsself afvra, is dit werklik wat die Bybel vir ons probeer vertel? Hiersou kan ons gaan na die vroeë kerkvaders toe en hoekom is hulle relevant? Want die vroeë kerkvaders het gelewe in die tyd, wel die, die die eerste paar kerkvaders het gelewe in die tyd wat daar nog aktief in tale gepraat is. Hulle is letterlik die disippels gewees van die apostels. So dit saam met daai mense beweeg, hulle het hierdie manifestasies gesien. En hulle gee vir ons 'n detail beskrywing van wat dit was en waaroor dit gegaan het. So ons gaan net 'n bietjie kyk na wat wat hulle sê want onthou vir hulle was dit 'n kontemporêre gebeurtenis. Hulle het dit gesien, hulle het dit ervaar en hulle beskrywings kan ons dan aanvaar as 'n geloofwaardige weergawe van wat dit was. As ons gaan kyk wat het Arigon gesê, hy sê If the one who speaks in tongues does not have the power to interpret them, others will not understand but he will know what he was moved by the spirit to say when this is underst uh, understood by others as well they will be fruit from it yes yeah? as elsewhere we are taught to seek the common good of the church onhou daai common good beginsel wat ons gekry het uit 1 korintiërs hoofstuk 12 vers 7 waar die Afrikaanse vertaal met die oog op dit wat nuttig is is die Afrikaanse ou vertaling nie ideaal vertaal daar nie Die konsep in die oorspronklike taal is the common good. Met ander woorde, ek kry die gawe om iemand anders daarmee te bedien. Ek kry nie 'n gawe om myself daarmee te bedien of my eie status in die gemeenskap te verhoog nie. Hierso kry ons dan daai selfde verwysing en spesifiek sê hy dat die een wat in 'n taal praat, weet wat die gees hom beweeg het om te sê. So hy verstaan dit wat hy self sê wanneer hy in 'n taal praat. Ambrose Easter he say there is to say that perhaps this person only knows what he speaks alone edifies alone edifies himself alone on the other hand the one who prophesies edifies all the common people provided that anyone who is to speak is to be understood by everyone so weereens die ene wat in die taal praat Jy weet wat hy sê. Dink 'n bietjie daaroor. As jy iets sou sê, maar jy weet nie wat jy sê nie. Hoe gaan dit jou self stig? Hoe's dit gee jou self as jy nie eens weet wat by jou mond uitkom nie? En as jy gestig kan word deur iets wat jy sê wat jy nie weet wat die inhoud is nie. Hoekom kan iemand anders nie ook daardeur gestig word nie? Jy volg daai logika daarvan. Waarom stug dit my as ek die inhoud van die van wat ek sê nie weet nie, maar ek kan nie iemand anders daarmee stug nie. So die inhoud daarvan moet verstaanbaar wees vir die persoon soos wat Ambrose Hesther dan ook sê. Dan die tweede aspek, daai verborgenhede waarvan hy praat. Wat is die inhoud van dit wat hy spreek? Want hulle gebruik daai verborgenhede in Engels mysteries om te sê maar die persoon kan nie weet wat hy sê nie, want daai woorde wat hy gespreek het is 'n geheim selfs vir die ene wat dit spreek. Maar die woord verborgenhede, uh mysteries in Engels, mysterion in die Grieks, ons kry dit wel in die Nuwe Testament waar dit ook gebruik word en elke keer gaan dit oor die evangelie. Kyk byvoorbeeld in Kolossense 4:3. En bid te gelykheid uit ook vir ons dat God vir ons die deur van die woord mag open om te spreek van die verborgenheid van Christus, waarvoor ek ook in boeie is. Nou waarvoor was Paulus hier in boeie? omdat hy die evangelie verkondig het. Dan sien ons ook in 1 Timoteus 3 vers 16. En onteenseglik, die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in vlees, is geregverdig in die gees, het verskyn aan engele, is verkondig onder die heidene en is geglo in die wêreld is opgeneem in heerlikheid. Hier noem hy wat hierdie verborgenheid van die godsaligheid is. Hy sê dit is Christus wat geopenbaar is. So die inhoud van die tale waarna nou daar verwys word in 1 Korintiërs 14 vers 2. Die inhoud daarvan is evangelie. Dis verkondiging dat Jesus die saligmaker is, ons verlosser is. Nou gaan hy verder, hy sê in vers 3. Maar hy wat profeteer, spreek tot die mense woorde van stigting en troos en bemoediging. Hy weet in 'n taal spreek stig homself, maar hy wat profeteer stig die gemeente. Nou kan hy homself stig as hy nie verstaan wat hy sê nie? Nee. So wat beteken dit dan wanneer hy sê hy weet in 'n taal praat? Dis hy weet in 'n taal praat wat die mense wat in die gehoor is, nie verstaan nie. Met ander woorde, as iemand hier sou instap en hy begin te preek, kan hy die wonderlikste preek preek in Russies. Hoeveel van ons gaan dit verstaan? Niemand. Maar kan dit hom opbou omdat hy ook besig is om die woord oop te breek? Natuurlik, hy word ook gestig daardeur, maar word die res gestig? Nee. Maar hy wat profeteer, dit kan net profeteer wees as die mense in die gehoor dit verstaan. Met ander woorde, as hy in Engels hierdaai dieselfde preek sou bring of in Afrikaans, dan sou ons almal gestig word. So die term taal word gebruik wanneer die gehoor nie verstaan wat die inhoud van die woorde is nie. Terwyl die woord profeteer gebruik word wanneer die gehoor die mense wat luister dit wel verstaan. Nou, in 'n multikulturele opset, soos wat Korinte was, kan iemand in 'n taal praat, maar as nie 'n taal vir almal in die gehoor nie, byvoorbeeld kon in Latyn gepraat het. En van die mense in die gehoor wat Latyn verstaan, gaan gestig word, maar nie almal nie. Daarom is dit nodig dat daai ook vertaal word in 'n ander taal wat die ander mense ook verstaan. Ons gaan binnekort daai konsep ook duidelik sien. Dan gaan hy aan, hy sê in vers 5: "Ek wens dat julle almal in tale spreek, maar nog liewer dat jyle profeteer, want hy wat profeteer is groter as hy wat in tale spreek." Of hy moet dit uitklê sodat die gemeente stigting kan ontvang. Nou die woord wat hier vertaal word uitklê Kan jy ook vertaal as tolk? Met ander woorde, dis net om van een taal na 'n ander taal toe te vertaal. Goed. So. Waarom sê hy dan ek wens dat julle almal 'n tale spreek? Hoekom mag gehat raai mense moet die vermoeg hê om in 'n ander taal te kon praat? Want die doel van tale is om die evangelie te verkondig. Onthou het ons gister gekyk het na Markus 16. Wat was die onmiddellike konteks waarin ons die term nuwe tale gekry het? Jesus het gesê, julle gaan die evangelie verkondig. Onthou dit gebeur net voor die hemelvaart. Onthou wat hy het gesê in Handelinge 1. Net voor die hemelopvaart. Weereens het hy gesê, julle gaan my getuies wees in Jeruselem en die hele Judéa en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Die rede hoekom hy vra of of hoekom hy sê ek wens dat julle almal in, in, in tale kon praat is jy sodat hulle kon aktief deelneem in die verkondiging van die evangelie want wat was die grootste enkel struikelblok in die pad van die van die verkondiging van die evangelie onder die heidene die feit dat die heidene praat ander tale so nou is daar 'n behoefte gewees dat die evangelie ook in ander wêreldtale verkondig kan word Ek gaan hy aan. Uh onthou daai wat hy gepraat het van uh uh 1 Korintië 12:7. Dit wat nuttig is, the common good, met ander woorde, jy kry daai taal sodat jy ander kan bedien. En uit die aard van die saak om hulle te kan bedien, moet dit verstaanbaar wees. Vers 6 en 7 sê: "Maar nou, broeders, as ek nou julle kom en 'n taal spreek, tot watter nut sal ek vir julle wees? As ek nie met julle spreek of deur openbaring of deur kennis of deur profesie of deur lering nie, Nou as jy nie die woorde wat die persoon praat kan verstaan nie, hoe kan dit openbaring, kennis, profesie of lering wees? Want jy weet nie wat hy sê nie. Vir jou ore gaan dit net 'n gebrabbel wees. Dit gaan niks sin maak nie. Dan sê hy verder: Net soos met lewelose dinge wat 'n klank gee, 'n fluit of 'n sieter, as hulle nie 'n onderskeid in toon laat hoor nie, hoe sou 'n mens weet wat op die fluit of die sieter gespeel word? Dit sou wees as jy byvoorbeeld vir my blokfluit gee om vir julle een of ander melodie te speel. Ek kan glad nie blokfluit speel nie. So vir my kan ek kan ek my bes probeer en ek kan hoor wat ek graag wil hê hierdie klanke moet wees, maar julle gaan nie die melodie kan identifiseer nie want ek speel hom nie reg nie. So hier gebruik ek hierdie metafoor van 'n musiekinstrument. En as jy nie duidelike onderskeid in toon kan hoor nie, dan kan jy nie verstaan wat die persoon besig is om te speel nie. En nou gaan dit baie prakties maak binne hulle kultuur, kultuur van hulle tyd. Onthou in hulle tyd was hulle nie selfone nie, was nie TV nie, niks van hierdie moderne tegnologie nie. So hoe het hulle in hulle tyd geweet as daai stad waarin hulle woon uh byvoorbeeld onder 'n 'n aanval is van 'n verhande mag of as daar 'n brand uitgebreek het in die stad. Die wagte wat op die mure gestaan het, het tipies 'n trompet gebruik en dan 'n sekere deentjie geblaas en as hy 'n sekere deentjie speel, dan weet hulle Daar's nou 'n aanval van buite af. As hulle ander deentjies speel, dan weet hulle, daar's nou moeilikheid binne in die stad, daar's 'n vuur en so voorts. Verskillende uh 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 melodieë wat gespeel is, verskillende klanke wat gespeel is, sodat die mense die inhoud daarvan kan verstaan en weet waarvoor om voor te berei. Dis waant hoe hy nou mik. Hy sê, want as jy basien ook 'n onduidelike klank gee, wie sal klaarmaak vir die oorlog? Net so op dieselfde manier julle ook As hulle met die tong geen verstaanbare woord uitbring nie. Hoe sal mense weet wat gespreek word? Want jy sal wees soos mense wat in die wind praat. Hoekom in die wind praat? Want hulle weet nie wat jy probeer sê nie. So dis 'n nuttelose oefening om dan daai onverstaanbare klanke uit te bring. Dan sê hy: Daar is wie weet hoeveel soorte tale in die wêreld en geen een daarvan is sonder klank nie. Nou, my My Bybel van voorkeur in Afrikaans is die Afrikaanse Ou Vertaling en in Engels is dit die King James. Maar nie een van daai twee vertalings is 'n foutlose vertaling nie. Dis altyd 'n goeie idee as jy intensiewe Bybelstudie gaan doen om verskillende vertalings by jou te hê. Want soms in die verskille in die vertaling kom daar 'n element uit wat dit vir jou baie duideliker maak wat die teks probeer sê. In Afrikaans sê hy en geen een daarvan is sonder klank nie. Maar kom ons kyk hoe ander weergawes dit vertaal. Die, die Modern King James sê none a uh, no, not one is without distinct sound. Maar dit maak dit nie baie duideliker as wat die Afrikaans is nie. King James sê none of them is without signification. Dit sal klaar beter, maar hy's nog nie heeltemal daar nie. As jy gaan kyk na die uh, International Standard Version dan sê hy none of them is without meaning en dis waaroor taal gaan. Die doel van taal is om verstaanbaar te kan kommunikeer met 'n ander. En dis waaroor dit hier gaan. Wanneer dit gaan oor tale, wat help dit iemand kom praat hier in Russies en jy kan nie verstaan wat die inhoud en die betekenis van sy woorde is nie. So hier in 1 Korintiërs 14 het hulle nie 'n totaal ander formaat van tale in gedagte nie. Dis nog steeds dieselfde tale as wat hulle na nou verwys het in die boek Handelinge. Dit gaan nie oor die verstaanbaarheid en die gebruik van 'n letterlike wêreldtaal. Dan sê vers 11 en 12: As ek dan die betekenis van die klank nie ken nie, sal ek vir die spreker 'n vreemdeling wees en die spreker sal vir my 'n vreemdeling wees. So met julle ook, terwyl julle streef na die geestelike gawes, probeer om uit te mond tot stigting van die gemeente. So my fokus moet Altyd wees dieselfde as die beginsel van 1 Korintiërs 12 for the common good om die ander te stig, om hulle te bedien, om hulle te kan help en op te kan bou in die geloof. Dan sê hy verder: Daarom moet hy wat in 'n taal spreek, bid dat hy dit kan uitklê. Want as ek in 'n taal bid, dan bid my gees, maar my verstand is onvrugbaar. Hoe staan die saak dan? Ek sal met die gees bid, maar ek sal ook met die verstand bid. Ek sal met die gees besalms sing, maar ek sal ook met die verstand besalms sing. Nou hierdie verse dikwels geïnterpreteer word is dat hulle sê hier praat hy van as ek in 'n taal bid, dan beteken dit ek moet in die binnekamer wees. Nie waar ander mense is nie. Ons gaan nou kyk, kry ons ooit 'n geval waar tale gebruik word in die Bybel waar jy as individu in jou binnekamer is? Onthou gisteraand het ons gesien dat in Pinkster geleerdes sê hulle maar tale is bedoel as 'n 'n devotional language daai privaat gebedstyd wat jy saam met die Here het wanneer jy alleen is kry ons so voorbeeld in die Bybel ons gaan moet kyk en dan sê hulle want as ek in 'n taal bid dan bid my gees maar my verstand is onvrugbaar en dan sit hulle in hulle gedagte die woorde by vir my so ek verstaan nie wat ek sê nie maar is dit wat die teks sê nee Onthou die doel van die gawe is nooit op my gerig nie. Die doel van die gawe is altyd daarop gerig om iemand anders te bedien for the common good. So, as ek in 'n taal bid, dan bid my gees, maar my verstand is onvrugbaar vir hulle wat ek moet bedien. So hulle verstaan nie wat ek sê nie. Maar soos ons gesien het, die vroeë kerkvaders sê dit het duidelik gemaak as jy in 'n taal praat, dan weet jy wat jy self sê. So, hy praat nou van hierdie aspek van hoe staan die saak dan? Ek sal met die gees bid, maar ek sal ook met die verstand bid. Ek sal met die gees psalms sing, maar ek sal ook met die verstand psalms sing. Met ander woorde, ek kan geesgedryf wees om te bedien op watter manier ook al, al is dit nou deur 'n psalm of 'n profesie of wat dit ook al kan wees. Maar ek moet dit ook met die verstand doen. Met ander woorde, die mense moet verstaan wat ek vir hulle probeer sê. Andersste is die hele oefening nutteloos. Anderss is ek vir hulle 'n vreemdeling en hulle vir my 'n vreemdeling. Die inhoud van die woorde is die belangrike deel. Dan sê hy: Anders, as jy met die gees dank, hoe sal hy wat die plek van 'n onkundige inneem, amen sê op jou danksegging, aangesien hy nie weet wat jy sê nie? My vraag is hy het toe net gepraat van iemand wat bid en die woord wat hier gebruik word vir dank korreleer met om te bid. So as hierdie persoon alleen in sy binnekamer Nee. Want hoe gaan nie onkundige, met ander woorde, die een wat die taal wat ek praat nie verstaan nie, hoe gaan hy sê amen? Want wat beteken die woord amen? Beteken ja, ek stem saam, ek gaan akkoord. So tyd terug is ons by 'n saantrek waar daar 'n klomp predikante is en hulle vra vir een van die predikante om te bid en hy staan op en hy bid en hy bid in Zulu. En toe hy klaar is, toe sê die predikant wat langs my staan wat nie 'n woord Zulu verstaan nie, hy sê amen. Ek sê vir my, hey, jy kan hier sê amen. Ek sê wat bedoel jy? Hy het nou klaar gebid. Ek sê vir my ja. Moet weet jy hy het hier gebid dat hy jou kar kan kry nie. Nou sê jy amen. Sien, kom ons sê sê amen as jy nie geweet het wat hy bid nie, want amen beteken ek verstaan, ek gaan akkoord. Ja. So hier moet die persoon weet wat gebid word voordat hy kan sê amen. Dis dis die hele beginsel waaroor dit hier gaan. En hierdie persoon is nie alleen in sy binnekamer nie. Jy kry nie een enkele voorbeeld van tale in die Bybel waar die persoon alleen in sy biddekamer is besig met aanbidding nie. Nooit. Dis altyd binne die konteks van geestelike gawes waar een persoon wat die gawe ontvang het, ander mense met daardie gawe bedien. Hy gaan verder, hy sê, want jy dink wel goed so jy bid reg. Maar die ander een word nie gestig nie. Hy kan net sê amen as hy gestig word met ander woorde as hy weet wat jy gebid het. Dan sê hy: Ek dank my God dat ek meer in tale spreek as julle almal. Uit die aard van die saak, waarom was dit vir Paulus so belangrik dat hy in tale kon praat? Wat het hy gedoen? Wat was hy se werk? Hy was 'n evangelis aan die heidene. Hy begin om te bedien. En hy hy bedien vanuit die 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 area van antieke Israel. En die sendingreise vertel vir ons hoe ver hy gegaan het tot by Rome. Nou een van die sendingreise wat nie genoem word in die in in die boek Handelinge nie, maar wat jy wel 'n verwysing na kry in een van sy sentbriewe, is waar hy praat van toe hy in Spanje was. So hy het letterlik van Israel af reg deur Klein-Asië, reg deur Europa tot in Spanje gegaan. En ons kry nooit nie een enkele keer 'n geval waar hy nie met 'n groepering van mense kon praat nie. So as ons gemoed mooi kyk, wat wat sê veral die vroeë kerkvaders ook vir ons, wat presies is die gawe van tale? Dan gaan hy verder, hy sê, maar nie gemeente, wil ek liewer vyf woorde met my verstand spreek om ook ander te onderrig as 10000 woorde in 'n taal. Wat sê dit om help as hy hier by ons was nou? dat hy 10000 woorde spreek in Russies in plaas van net vyf woorde in Afrikaans. Dis waarop hy afstuur. So wanneer hy by 'n spesifieke groepering van mense is, wil hy nie in 'n taal praat wat hulle nie verstaan nie. Hy wil hê dit moet professie wees en dit kan net professie wees as hulle die inhoud van die taal en die woorde verstaan. Dan sê hy: Broeders, moenie kinders wees in die verstand nie, maar wees kinders in die boosheid en wees volwassenes in die in die verstand. In die wet is geskrywe: Ek sal deur mense van ander tale en deur ander lippe tot hierdie volk spreek. En ook so sal hulle na my nie luister nie, sê die Here. Nou, hierdie aanhaling kom uit die boek Jesaja hoofstuk 28 vers 11 en hier is dit baie duidelik dat hy praat van mense wat 'n letterlike wêreldtaal praat, want hy sê ek gaan met hulle praat, maar uit ander lippe, uit 'n ander taal uit. Nou op 'n manier kan 'n ou dit beskou dat dat hierdie woorde vandag eintlik ook in vervulling gaan. Want daar's mense wat gaan sendingwerk doen in Israel. Nie dat ons nog identifiseerbaar die 12 stamme daar het nie. Maar daar's mense van oor die wêreld wat Israel toe gaan om daai mense te vertel van Christus. En hulle verwerp nog steeds die boodskap wat vir hulle gebring word. Net soos wat hulle Christus verwerp het in die tyd wat Paulus geleef het. En selfs in die Ou Testamentiese tyd, hierdie aanhaling wat kom uit Jesaja se tyd uit. Waar God met sy volk gepraat het, maar hulle wou nie luister nie. So, weer eens letterlike wêreldtale wat ons hier in beeld het. Daar sien ons hom. Jesaja 28:11, hy sê, ja, hy sal die lippe wat hakkel en die vreemde tong met hierdie volk spreek. Hy wat aan hulle gesê het, dit is die rus. Geen rus aan die vermoeides en dit is die verkokeng, maar hulle wou nie luister nie. Ons gaan bietjie later terugkom na hierdie spesifieke vers toe en om bietjie verder uh ook neem. Dan sê hy verder vers 22. Die tale is dus 'n teken nie vir die gelowiges nie, maar vir die ongelowiges. Die profesie egter is nie vir die ongelowiges nie, maar vir die gelowiges. Nou is dit vir my altyd interessant as die Bybel vir jou pertinent en eksplisiet sê tale is dus nie 'n teken vir die gelowiges nie maar vir ongelowiges. Waarom dring kerke daarop aan om vir jou te sê dat as jy in tale praat, is dit 'n teken vir jou as gelowige dat jy gedoop is met die Heilige Gees? Dis 'n presies teenoorgestelde van wat die Bybel vir jou sê. Hy sê dis nie 'n teken vir die gelowige nie, maar vir die ongelowige. Nou, onthou wat tot ons gehad in Handelinge hoofstuk 2. Daar het ons gesien, daar was twee reaksies van die mense af toe hulle hoor hoe daar in hulle eie moedertaal gepraat word. Die een klomp het gesê, "Wat kan dit tog wees?" Hulle het belang gestel. Die ander klomp het gesê, "Nee man, die klomp is vol soetwyn." Hulle wou niks daarvan weet nie. Maar hulle aandag is getrek deur hierdie vermoë wat die klomp Galileers gehad het om ander tale te kom praat. Want hulle sê, is hierdie dan nie Galileers nie? Hoe hoor ons hulle in ons eie taal praat waarin ons gebore is. Hierdie klomp ongeleerde vissermanne hulle kom praat nou vlot ons eie moedertaal. Dit trek die aandag. Maar dan is dit die inhoud van wat gesê word. Daai om te profeteer. Onthou die in die Nuwe Testamentiese konteks word die woord profeteer ook gebruik vir prediking. Want onthou om te profeteer in terme van toekoms gebeure of homselfs net te preek behoort geesgeïnspireerd te wees. Ek sê behoort want vandag is daar baie preke wat uitgaan in verskillende kerke wat definitief nie geesgeïnspireerd is nie. Dis nie eens Bybelgefundeerd nie. So dit kan nie geïnspireerd wees nie. So, ons is veronderstel om wanneer ons dit doen net met prediking, verkondiging van die evangelie 'n geesgeïnspireerde boodskap te hê geesgeïnspireerde boodskap te hoor. Nou daai is dan profesie en dit is vir nie vir ongelowiges nie, maar vir gelowiges. Waarom? Want dit bring jou tot sterker geloof in Christus. Dit kan jouself neem van ongelowige na gelowige toe. Goed. Dan sê en vers 23. As die hele gemeente dan saam vergader het en hulle sou almal in tale spreek en daar kom 'n onkundige of 'n ongelowiges binne, sal hulle nie sê dat jy lekker kranksinnig is nie. So wat wat wil hy nie hê moet in 'n kerk opset gebeur nie? Hy wil juist nie hê dat die hele gemeente besig is om in tale te praat nie. Hy sê met as hy 'n onkundige iemand wat die taal nie verstaan nie of 'n ongelowige inkom, gaan hy sê jy is kranksinnig. So waarom word daar in sekere kerke gepromeveer dat almal op dieselfde tyd in tale moet praat? Want dis nie wat die Bybel wil hê dit moet gebeur nie. Inteendeel is dit teenoorgestelde van wat die Bybel wil hê dit moet gebeur. So die praktyk is baie keer hoogsproblematies as jy gaan kyk na by die Bybel sê hoe dit behoort te wees. Nou gaan hy aan. Hy sê: "Maar as almal profeteer, met ander woorde, nou is dit 'n onverstaanbare taal nie, nou is dit 'n taal wat verstaan word deur die hoorder. Maar as almal profeteer en 'n ongelowige of 'n onkundige binnekom, dan word hy deur almal oortuig en deur almal beoordeel en so kom die geheime van sy hart aan die lig." En so sal hy op sy aangesig val, God aanbid en verkondig dat God werklik onder julle is. Nou hierdie op sy aangesig val, waarna verwys dit? In die Bybelse konteks as iemand op sy aangesig val, dan gaan hy op sy knie, goed? Vorm van aanbidding. Onthou hierdie konsep. Hy praat spesifiek van op jou aangesig val, so jy val vorentoe op jou knie neer in aanbidding gaan later relevant word. Hy sê verder: "Hoe staan die saak dan, broeders? Wanneer julle saamkom, dan dit elkeen van julle 'n psalm of 'n lering of 'n taal of 'n openbaring of 'n uitlegging, laat alles tot stigting geskied. Dit kan net stigting wees as dit verstaanbaar is en net so vir interessantheid. Ons het 'n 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 verskil tussen wat die Bybel van praat en wat ons baie keer in ons eie gemeente sien." Want hier sê dit dat hoe staan die saak dan broeders wanneer jy hulle saamkom? Aan die ander woorde as 'n gemeente dan het elkeen van julle 'n psalm of 'n lering of 'n taal of 'n openbaring of 'n uitlegging. Ons is so verwesters en so gewoond aan die manier hoe ons sekere dinge doen dat ons baie keer die konteks waarin hierdie dinge gebeur het in die geskiedenis nie duidelik verstaan nie. Ek staan hier voor om te praat en al die stoele wys die kant toe. Met ander woorde, almal is gefokus op dit wat ek sê. So is al baie deelname noodwendig. Maar in die sinagoge is van ouds het hulle in 'n sirkel of in 'n ovaal gesit waar almal mekaar kon sien en almal kon deelneem en, en almal het iets gehad om by te dra. In ons kerke behoort dit so te wees dat elke persoon 'n bydrae het. Met ander woorde, jy gaan na die erediens toe en jy's daarom ook 'n bydrae te maak om ander gelowiges op te bou. Maar vandag het ons passiewe Christene wat terugsit en net bedien wil word en niks wil doen. Nie. Sy so, roep nie meer 'n bydrae wat van elkeen af kom nie. En dis hoe dit behoort te wees. Ons behoort met 'n voorbereide hart na 'n erediens toe te gaan om te ook vir onsself te vra maar wat ook al my gawe is, hoe kan ek my broeder en my suster in die kerk daarmee bedien? Ons moenie vra wat kan ek omvat nie, wat kan ek kry nie. Ons moet gaan met 'n hart van wat kan ek met hulle deel oor wat die Here vir my gedoen het in hierdie week. Al is dit net om 'n elite ding of wat ook al. Dis hoe dit behoort te wees. Hy gaan hy verder, hy sê en as iemand 'n taal spreek, laat dit dan wees 2 of hoogstens 3 en by beurte en laat een dit uitklê. Hoe nou verstaan ons hierdie vers? Hy sê as iemand 'n taal spreek, dan moet dit by beurte gebeur, met ander woorde almal praat nie op een slag nie en hy sê 2 of 3. Waarom nie baie meer nie? As ek 'n preek sou bring en ek bring dit in Afrikaans, maar daar's iemand anders wat dit vertaal in Engels en daar's iemand anders wat dit vertaal in 'n ander taal, sê nou maar Italiaans. En my preek is 'n halfuur. Hoe lank gaan die preek in totaal wees? 'n Uur en 'n half. Want ek gaan 'n sin sê, dan moet die persoon dit vertaal in Engels en die volgende persoon in Italiaans en dan gaan ek weer die volgende sin sê en so voort en so voort. So die ding gaan baie lank raak. Goed. So dit moet gestruktureerd wees en ordelik wees. Dit moenie in wanorde ontaard nie. En al daai dinge moet gebeur tot stigting. En een van hulle moet dit uitklê. Met ander woorde, een moet moet daai funksie vervul van dat die persoon wat dit hoor verstaan wat gesê word. Nou dit kan op 3 vlakke daar plaasvind. Of iemand verstaan Afrikaans, die taal wat ek die boodskap inbring. Of hulle verstaan Engels, hulle verstaan nie Afrikaans en Italiaans nie, dan gaan die tweede ene wees die ene wees wat dit vir hulle uitklê. Of hulle verstaan Italiaans, maar nie Afrikaans en Engels nie, dan gaan die derde ene wees, die een wat dit vir hulle uitklê. So die uitleg lê nie, dit is nie 'n aparte ding wat gebeur nie. Een van die tale wat gepraat word, is uitleg van wat ook al die skrif is waaroor daar gepreek word by daai geleentheid. Dan sê hy: Maar as daar geen uitklær is nie, Laat nie die gemeente swyg en laat hom met homself en met God spreek. Met ander woorde, wanneer daar 'n tale manifestasie is en daar's nie uitkleg nie, jy verstaan nie wat die persoon sê nie. Dan moet die persoon gaan sit. Hoekom? Want is 'n nuttelose oefening dat die persoon in tale praat. Nou, hoe gebeur dit in praktyk in sekere kerke se geleedere? Iemand staan op en preek en en begin te praat in tale. En as hulle klaar gepraat het, dan gaan sit hulle. Nou sou nie uitk lê nie. Wat gaan jy nou doen? Gaan jy nou vir die ou sê, "Oké, okay, bly stil en sit." Nee, want hy bly al klaar stil en sit. So wanneer moet jy bepaal of die mense kan verstaan of daar 'n uitklere is of nie? Die oomlik wat hy begin praat. As hy klaar is met sy eerste sin, moet iemand sê, "Hoerie." Iemand wat kan uitklê, kan nie uitgelei word nie. Maak hom stil en sê, "Nee. Hierdie gaan nie werk nie." Hoekom? Want niemand verstaan dit nie. Dis hoe die praktyk daarvan behoort te lyk. Maar hoe word dit beoefen op 'n manier wat hierdie voorskrif glad nie toegepas kan word nie. Dan, vers 29 en 30 sê, laat twee of drie profete spreek en die ander dit beoordeel. Maar as daar iets geopenbaar is aan 'n ander wat daar sit, laat die eerste swyg. Goed. Se so nou gaan dit daaroor dat daar's nie net een persoon wat kan bedien in 'n kerk nie. Die een persoon kan 'n boodskap bring, daai en kan 'n boodskap bring. Met ander woorde, daar's deelname van verskillende mense af. Dit was nooit in hulle tyd die gebruik dat dit net een persoon is wat daar 'n boodskap bring nie. Daar was 'n konteks waar die verskillende gawes toegelaat is om te manifesteer binne in daai kerk. Dan vers 31 en verder. Want jy like kan almal een vir een profiteer sodat almal kan leer en almal bemoedig word. En die geeste van die profete is aan die profete onderworpe, want God is nie 'n god van wanorde nie, maar van vrede, soos in al die gemeente van die heiliges. Let baie mooi op wat hy hierso sê. Hy hy lê klem hierso op orde en hy sê die gees van die profete is aan die profete onderworpe. Met ander woorde, jy het nie 'n situasie waar die persoon nie kan homself inhou nie wat iemand anders besig is om te praat en en nou spring die persoon op, raai praat met tale en, en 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 hy ontwrig alles nie. Sy gees is aan hom onderworpe. Hy kan sy beerd afwag sodat dinge ordelik aan geskied. Nou daai video greep wat ons gisteraand dan gekyk het, was dit op enige manier ordelik? Ek dink daai is die absolute definisie van wanorde. Totale chaos. Daai was nou die tipe van situasie waar iemand as hulle inkom gaan sê maar net hierdie mense is nie lekker nie. God is 'n God van orde en dis hoe dinge behoort te wees. Dan kom ons by vers 34 tot 38, julle kan vir Martin vra na die tyd oor, hy sou vir julle uitleg gee van waarom vrouens moet stil wees in die gemeente en so voorts. Ek gaan aan daarna. Vers 39 en 40 sê: "Daarom, broeders, beywer julle om te profeteer en moenie verhinder" dat daar in tale gespreek word nie. Laat alles wel voeglik en ordelik geskied. Die moderne manifestasie wat ons in Pinkstergeleerdere kry, is dit ordelik? Voldoen dit aan die Bybelvoorskrif? Nee. Die praktiese beoefening daarvan, waar die Bybel vir jou sê by beerte moet dit gebeur. Almal praat nie gelyktydig nie. Dit word nie gedoen. Nie. So uit 'n prakties teologiese oogpunt is dit 'n baie groot probleem wat in kerke gebeur. Nou, ons sien uit dit wat ons gedoen het gisteraand en vanaand dat wanneer dit gaan oor tale is dit altyd 'n letterlike wêreldtaal en dis nie vir persoonlike toewyding nie. Nie een enkele voorbeeld in die Bybel is daai tale vir persoonlike toewyding nie. En dis ter stigting van ander en vir die verkondiging van die evangelie want dit is elke keer die konteks waarin ons sien tale genoem word. Nou waar kom tale vandaan? Die moderne manifestasie word oor die algemeen teruggetrek na hierdie man toe Charles Parham en hy het in Topeka, Kansas 'n uh, opleidingsskool begin in 'n gebou met die naam Stones Valley. Sy uh, opleidingsskool was genoem die Bethel Bible School en dit is die gebou wat hulle gehuur het. Nou Dit was 'n ryk man wat hierdie gebou begin bou het, maar voordat hy hom kon klaar maak, toe hardloop hy uit en hy het geld uit en hy vir daai rede omdat dit 'n onvoltooide gebou was, het hy die plek vir baie goedkoop verhuur en dit gee nou vir Charles Parem die geleentheid om self daar te kan woon en 'n klomp studente daar te kan huisves sodat hy hulle daar kan oplei. Nou 'n dame wat sy was 19, die foto is bietjie later geneem, met die naam Agnes Osman kom op die 1ste Januarie 1901. En sy vra dat sy hande opgelê word want sy wil graag die gawe van tale ontvang. Nou hulle sê sy skryf ook in tale. Hulle beweer sy het in Chinese gepraat en hulle sê daai Chinese skrif. Nou die interessante ding is hulle vat nou hierdie stukkie papier en hulle gaan wys dit vir Chinese en vra hulle wat staan hier geskryf. En die persoon sê nee ek weet nie. En hulle sê maar sy praat Chinese. En hy gaan en hy gaan luister. Hy sê nee hierdie is nie Mandarin of Cantonese nie. Inteendeel Hy verwys hulle toe na Japanees toe en sê dit kan miskien Japanees wees. Ek verstaan nie Japanees nie, maar hierdie is nie Chinese nie. Interessant genoeg, Charles Pam jare daarna publiseer nog steeds dat daai vrou het Chinese gepraat terwyl hy geen inteendeel. In dis totaal en al weer lê. Maar hy hou aan om in sy eie boek wat hy geskryf het, die boek wat sy vrou oor hom geskryf het na sy dood, hou hulle aan om te sê, hulle het Chinese gepraat en sy Chinese geskryf. Maar is nie die waarheid nie. Hy het later 'n uh, opleidingsskool oopgemaak in uh, Houston in Texas en 'n uh, student wat hy gehad het met die naam William Seymour het begin bywoon. Maar soos voor 94 in Suid-Afrika, het hulle gehad wat hulle genoem het in Amerika Jim Crow Laws. Blank en swart mag nie selfe plek gebruik ens. en sovoorts nie. So William Seymour moet buite sit. Hulle los die venster oop dat hy kan hoor wat aangaan, maar hy mag nie die klas saam met hulle deel enigsins nie. Nou Charles Parr het eintlik baie sterk politieke koneksies gehad met verskeie groepe van daai tyd. Hy het byvoorbeeld 'n affiniteit gehad en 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 affiliasie gehad met die Ku Klux Klan. So hy het 'n spesifieke houding teenoor gesamentlike aanbidding gehad. Nou hierdie is 'n foto van William Seymour. Hy was blind in sy een oog. Hy was dan net 'n paar maande Letterlik 3-4 maande was hy by hierdie opleidingsskool, hy het toe net gehoor wat Charles Parham leer oor sprekeninge tale. Maar hy self het nog nie en tale gepraat nie. Maar hy word toe genooi om te gaan preek in Los Angeles om daar te gaan bedien. Hy gaan Los Angeles toe en by die gemeente waar hy gepreek het, preek as sy eerste preek en hy praat oor die gawe van tale en dat dit 'n manifestasie is wat hy nou al gesien en gehoor het en so voort. En die mense in van die gemeente is baie ongemaklik met sy boodskap. En hulle sluit daai kerk en hulle los vir my nota waarin hulle vir hom sê dankie maar nee dankie. Nie nie verder nie. Maar hy was eintlik geboek om 'n hele reeks daar te preek. En 'n egpaar Richard en Ruth Ashbury, hulle nooi hom na hulle huis toe, 214 Bunny Breuistraat en daar hou hy aan om vir die paar mense wat opgedaag het wat na nou die volgende lesings wou bywoon, daar hou hy aan om vir hulle die boodskap te bring. Maar hulle nooi ander mense. En al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer mense woon by. Naderhand moet hy daar op die stoepie staan en praat en die mense sit op die bietjie gras wat daar was. Naderhand is hulle in die straat in. Nou een ding waarvan niemand in die geskiedenis van die mense om nog ooit te Pinksterpersoon van ingeklaag nie is dat hulle stil is nie. Aanbiddingsdienste daar is nogal redelik luid. En die bure raak ongelukkig en hulle bel die polisie. Polisie kom verjaag die klomp, sê vir hulle: "Hoerie, julle kan nie, julle kan nie so groot vergadering hê." in hierdie omgewing op hierdie manier nie en op die ouene moet hulle 'n ander perseel kry en hulle huur dan 'n perseel op Azusa straat wat later bekend staan as die Azusa straat sending the Azusa Street Mission Nou later van tyd onthou hierdie gebeur nou in 1906 die die aanvanklike wat hy vir Agnes Ozman die hande opgelê het was in 1901 die Azusa straat gebede is in 1906 Nou By hierdie Azusa Straat sending van hom begin daar sekere dinge te gebeur in die tydens die aanbidding en William Seymour is ongemaklik met wat hy sien en wat hy hoor. En hy's nie seker waar waar moet hy staan oor hierdie goed nie. Want hy kry nie voorbeelde daarvan in die Bybel nie. En hy stuur 'n brief vir Charles Parham. Op daai stadium is Charles Parham in Zion City besig om daar te bedien. En hy stuur vir hom 'n boodskap. Hy sê hoorie, hierdie mense praat in tale. Ek het nou self ook intussen in tale begin praat, maar nou sien hier ander manifestasies wat plaasvind. Die mense val onder die krag van die Heilige Gees. Party van hulle blaf soos honde, mel soos katte, doen snaakse goed. Ek is nie seker of hierdie van die Here is of nie. Wil jy nie as my mentor hiernatoe kom en kom kyk nie? Kom gee raad. Inteendeel, in hy sê eintlik vir hom, jy gaan die leier wees van dit wat hier aangaan. Kom help. William Seymour kom daaraan, uh, ja, uh, Charles Parham kom daaraan. En daar ontstaan 'n dispuut oor tale. Want Charles Parham toe daar aankom en hy hoor die tale wat hulle praat, sê hy sê hier is van die duiwel af. Hy sê die Bybel sê vir jou, tale is 'n letterlike wêreldtaal soos wat ons het in Handelinge 2. Hy sê hierdie is totaal en al onverstaanbaar. Dis nie Chinese of weet uh, Arabies of of een of ander mensetaal nie. Maar sy tweede objeksie is die feit dat blank en swart saamen bid. Hy sê dit hoort nie so nie want hoe hierdie mense val onder die krag van die Heilige Gees, dan val weet 'n wit vrou en dan val 'n swart man Bora en en sulke tipe van goed en Charles Parham sê nee, e, uh, uh, hierdie hierdie kite gaan nie vlieg nie. En die oomlik toe hy hulle teë gaan, die oomlik toe hy vir hulle sê dis nie Bybels nie. Toe sê hulle vir hom, "Laat jy gaan." Toe verwerpel hom. Nou die een oomlik was hy die mentor van William Seymour. Die volgende oomblik raak hy die opponent. En ander mense wat nou gehoor het hiervan, want daar's baie publikasies en koerante gewees daaroor. Die woord het vinnig versprei reg deur Amerika en mense van oor die hele Amerika en selfs van Europa het Los Angeles toe gegaan om te gaan kyk wat daar gebeur. En in 'n spesifieke publikasie met die naam The Burning Bush kom hulle toe agter maar ek uh, weet daar's 'n leierskapskrisis en hulle begin dit uitbeite. Hulle begin uh, te publiseer en te skryf daaroor. En hulle maak toe nou ook hierdie spotprent. Daar't jy nou vir Charles Parem, hy's nou die hoof van die organisasie Gift of Tongues Los Angeles, our God-appointed leader. Dit was in September 1906. Toe daai brief gestuur is vir Charles Parem kom help. Maar teen Desember 1906, daar kom die Jack in the Box uit. Charles Parem se kop waai daaranne kant en eweskuielik is die nuwe God-appointed leader is William Seymour. Hulle sê maar wat nou? Was hy nou, want ek meen hy's genoem die God-appointed leader. Maar hier sit ons nou ewe skielik 'n ander garden pointed leader. So het God nou van gedagte verander of wat gaan hier aan? So hulle dryf nou letterlik die spot met dit wat hier aangaan. Nou die uitdaging wat mense het vandag is dat oor die algemeen is daar altyd na Charles Parham verwys as die vader van die Pinksterbeweging. Maar omtrent die laaste 30 jaar is daar al hoe meer akademisi wat daar voordruk dat William Seymour erken moet word as die vader van die Pinksterbeweging. Waarom? Want onthou as jy die die geskiedenis gaan terugtrek, dan sien jy hierdie moderne manifestasie het eintlik begin in Topeka, Kansas en toe was William Seymour nog nie eers op die toneel nie. Maar nou, hy het gegaan en gesê dit wat jy hulle beoefen is nie van God af nie. So kan hulle hy hom erken as hulle vader. Nee. Maar veral in die laaste 30 jaar is dit ook meer politiek korrek om te sê maar daar was nou 'n ander persoon wat nou die vader is van hierdie beweging. Probleem is 7 maande nadat hulle hulle uitval gehad het in Desember 1906. Toe gaan William Seymour en hy sê: "Spreekentale kan nie 'n teken wees dat jy gedoop is met die Heilige Gees, dis onmoontlik. Want ek sien nie die werklike verandering in die lewe van mense nie." Hy sê soos ek my Bybel lees, is haar een teken om te weet iemand is gedoop in die Heilige Gees. Hy moet die vrug van die Gees hê. Want te veel van hierdie mense praat in tale die teken van doping in die Heilige Gees maar hulle toon geen van die vrug van die gees nie. En dit kan wees dat hy eintlik ook onder andere verwys het na Charles Parem, wat baie lelik teenoor hom opgetree het. Die manier waarop hy hom behandel het en hom afgebreek het selfs in koerantpublikasies ensovoorts, waar William Seymour nie 'n lelike woord geuit het teenoor Charles Parem nie. Het Charles Parem hom nou weer probeer afbreek ensovoorts oral waar hy gegaan het. So Van daar af, van Azusa Street af, word tale dan 'n wêreldwye fenomeen. Mense wat kom besoek van Europa af, word gedoop in die Heilige Gees. Hulle het hierdie nuwe uh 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 uh, uh manifestasie, die Los Angeles manifestasie, die Azusa Street manifestasie, hulle vat dit oor Europa toe, dit kom Afrika toe ensovoorts. Dit word wêreldwyd versprei. Nou die man wat dit Suid-Afrika toe gebring het, is 'n man met die naam John G. Lyke. Hy twee kerke in Suid-Afrika gevestig of twee kerke in Suid-Afrika erken hom as die persoon wat hulle kom vestig het. Die ene is die AGS van Suid-Afrika en die ander een is die ZCC. Is daai twee lyntjies wat lekker by mekaar kom. Glo hulle die dieselfde. Interessant, maar daar is een manifestasie wat ooreenstem in beide. En dit is spreekende tale, soos het ons dit in die moderne konteks kry. Nou Is daar 'n Babel koneksie wanneer dit kom by tale? Verseker. Nimrod, sy naam beteken rebellion, is 'n opstand teen God. Eerste staat wat hy gefestig het is Babel. Ons kry die hele toring van Babel verhaal. Is die toring van Babel verhaal gekoppel aan verskillende tale? Ja, natuurlik. Dis waar tale oorspronklik vandaan kom. Want die Bybel sê vir ons dat die hele wêreld, almal op die planeet, dieselfde taal, dieselfde woorde gepraat. Nou daar's drie moontlike oorspronge vir die woord Babel. Die eerste is die Hebreëse woord Babel wat beteken om te verwar. Die tweede ene is dat dit 'n Babiloniese woord is, Babaloo, wat beteken om te verstrooi of Babaloo of Babilo wat beteken portaal na God. Nou watter een van die drie is dit? Ons kan dit nie reg bepaal nie. Dis waarskynlik al drie. Want al drie is relevant. Was daar 'n verwarring gewees by Babel? Natuurlik. Is mense verstrooi daar. Ja, en wat was daai toring? 'n Alternatiewe portaal na God, want ons kom ons hierdie toring bou om te reik tot aan die hemel. Verlossing deur werke. 'n Ander metode waar ons deur ons eie werke, eie meriete verlossing kan bewerk. Nou Die feite dat daar verskillende tale gepraat word, is die grootste struikelblok in die pad van die verkondiging van die evangelie op daai stadium. Soet die Heilige Gees uitgestort word, toets dit letterlik 'n seën wat gegee word om die vloek van wat by Babel gebeur het, te te werk. Want nou het 'n persoon die vermoë om 'n taal wat hy van tevore nie kon praat nie, te kan praat vir die spesifieke doel om die evangelie te kan verkondig om vir hulle die boodskap van verlossing in Jesus Christus te kan bring. Nou, wat het die vroeë kerkvaders gesê oor tale? Ons gaan kyk na 'n paar aanhalinge. Hierdie Ry of Potitius, hy sê, "The phrase spirit of God denotes also the pericleit spirit." And that not only on the testimony of prophets, uh, but also of apostles. When it is said, "This is that which was spoken through the prophet" He shall come to pass in the last days says the Lord I will pour out my spirit upon all flesh and the sons and the daughters shall prophesy and we learn that all this prophecy was fulfilled in the case of the apostles when after sending the holy spirit they all spoke with the tongues of the gentiles so wat sê hy was tale gewees die vermoë om die heidene se tale te kan praat Eusebius van Nemea Hy sê but when he verwysend na God, God gave literally ability to ignorant men so that they could write gospels, giving the ability to write. He also gave the Roman tongue to Galileans and the languages of the world to his apostles for the teaching and admonition and exhortation of the nations of the world. So wat was die doel volgens hom van tale? Om mense te kan leer, te kan waarskyk en so voort in die tale van die wêreld. So die gawe van tale volgens die Bybel is nie die vermoë om een ander wêreldtaal te kan praat nie, maar om die tale van die wêreld te kan praat. Verlasterus. Hy sê the knowledge of languages which offending men lost 2700 years earlier. Nou waarna nou verwys dit 2700 years earlier? Toring van Babel. i say now, which offending men lost 2700 years earlier, the lord conferred again through the holy spirit at the time of the blessed apostles, after his ascension, without any effort upon those who believed, as it is written in the acts of the apostles: for it is the power of angels to know the languages of all men; but through faith in christ, without any effort, the knowledge of them all was passed on. to believers. So wat sê hy? Hy sê dis die vermoë van engele om alle wêreldtale te kan praat. En dit is die gawe wat gegee is aan die apostels. So die Bybelse gawe van tale is die vermoë om alle wêreldtale te kan praat. Nie net een of twee nie. Goudentjes, hy sê for being filled with holy spirit, they were speaking the tongues of the various nations. Kresastom I say, "Wherefore then did the apostles receive it for Vicent van Fantala, before the rest, because they were to go abroad everywhere. And as in the time of the building of the tower, the one tongue was divided into many. So then the many tongues frequently met in one man, and the same person used to discourse discourse both in the Persian and the Roman and the Indian and many other tongues. The spirit sounding within him and the gift was called the gift of tongues because he could all at once speak diverse languages. So dis die vermoë om 'n verskeidenheid van tale te kan praat. Therophines van Aquileia. They, referring to the apostles, were thus enabled to speak a variety of different languages with the result that they found no nation strange to them and no foreign speech beyond their powers of comprehension. Hulle kon letterlik nie iemand teekom wat hulle nie kon verstaan of mee kon praat nie. Hulle kon alle tale wat op die planeet gepraat word, verstaan en praat. As jy vir Eusebius van die Mesah glo wat ons net nou gekyk het, hy beweer dat hulle ook die vermoë gehad het om daai tale te kon skryf. Maar as uniek, daar's nie iemand anders wat dit verifieer nie. Dan Gregory the great he writes The Holy Spirit appeared in tongues of fire over the disciples and gave them the knowledge of all languages. Nou Wat is ekstatisiese spraak? Onthou ons het gekyk na die konsep van ekstasis gister. Ex ek's buite stasis om te staan. Ekstasis om buite myself te staan. Daai konsep, ekstatisiese spraak is is 'n Term wat hulle gebruik, baie mense praat sommer net daarvan as brabbeltaal. Maar dit verwys basies na die feit dat jy een of ander taal gebruik, maar dit is 'n taal wat jy self nie verstaan nie en wat geen ander mens kan verstaan nie. Waar kom ekstatiese spraak vandaan? Dis nie die eerste verskynsel van ekstatiese spraak. Hierdie moderne manifestasie wat ons het in sekere kerke nie. As ons in die geskiedenis gaan kyk en tel ons het die eerste keer op in antieke Biblos, 1100 voor Christus, daai spesifieke tablet verwys daarna dat hierdie manifestasie al vir 'n lang tyd voorkom. Nou, 1100 voor Christus is letterlik voor die tyd van Dawid. En hy verwys na hierdie verskynsel wat al lankal voorkom. So die die vroegste datum is eintlik lank voor, 1100 voor Christus. Ons sien ook Die orakel van Delphi het dan in ekstatiese spraak gepraat. Nou die orakel van Delphi, uh dis 'n dorp op die vasteland van Griekeland met die naam Delphi en buite die dorp, so teen 'n berg op, is daar nou nog 'n uh, ou antieke ruïnes van die tempel wat hulle daar gebou het. En vandag weet hulle wat daar gebeur het. Daar's 'n 'n skeer nie aarde daar gewees dat aardgasse daar uitgekom wat 'n uh, hallucinogenicus, dit dit beïnvloed jou verstand, dit, dit bring jou in 'n beswyming. Nou wat sy gedoen het is sy dan in tale gepraat en wanneer sy nou weer by haar positiewe is dan sy nou vir jou die uitleg gegee van hierdie tale. Nou toe sy sterf vat 'n volgende en uh, 'n oor en en op die ouene ontwikkel daar 'n hele tempel kompleks daar. En wat nogal interessant is is dat vir haar om vir jou in tale te praat het, het jou nie iets gekos nie maar jy moet so donasietjie of wat bywerk oomlik wat jy die uitleg wil hê. Nog 'n interessante manier hoe hulle die ding gedoen het daar. Dan sien jy Plato verwys ook na ekstatisë spraak. Virgilius nie te lank voor Christus nie, hy verwys ook daarna en daar's baie ander verwysings na ekstatisë spraak in die antieke wêreld. Nou, waar word ekstatisë spraak vandag beoefen? Buiten vir in die kerk. Ons kry dit in wudoo, in heksery of wiken, skry dit in sjamanisme, ons kry dit in, in hindoeïsme. Ons skry dit onder die fakiers in Indië en dis algemeen in die heidendom. Nou. Algemene beginsel. Hoe gereeld na aapgod vir Satan. Nooit. Hoe gereeld na aap Satan vir God. Hy probeer altyd om valse manifestasies weet te bring wat die ware naboots. So waarom sou die gawe van hom gedoop te word in die Heilige Gees 'n nabootsing wees van iets wat algemeen in die heidendom voorkom vir duisende jare al? Maak dit sin. Die vroeë kerkvaders praat pertinent van hierdie heidense manifestasies wat daar was, ekstatisiese spraak. En dan sê hulle dat daai goeters is is boos. En dan praat hulle verder oor tale. So kan hierdie twee goed dieselfde wees verseker nie. Daar's een kerkvader wat hulle beweer pro-ekstatiese spraak was, Tertullianus. Maar al wat jy hoef te doen is om net te gaan kyk, hulle almal haal dieselfde sinnetjie uit sy skrywe uit. En hulle haal hom uit konteks uit, want as jy die hele 3 paragrawe voor dit lees en dan die gedeelte waar hy die sinnetjie kom wat hulle oomhaal, dan kom jy agter hy is nie besig om te praat oor tale nie. Hy's eintlik besig om uit te vaar teen Marcion en die twee vrouens wat in ekstatiese spraak beoefen het in daai sekte. Maar as jy nie na die volledige konteks gaan kyk nie, dan dink dit verwys na ekstatiese spraak as iets positief binne in die kerk. Maar hy was besig om hoog sarkasties te wees en eintlik vir Marcion uit te daag of hom te sê: "Kan jy 'n manifestasie voortbring soos dit wat ons binne in die kerk het?" So in wese is daar nie eens een enkele vroeë kerkvader verwysing waar hulle positief reflekteer op ekstatiese spraak nie. Die فين hulle daaroor skryf, praat van tale as die vermoë om alle wêreldtale te praat. Nou, is daar iemand vandag wat nog daai vermoet om letterlik alle wêreldtale te kan praat? Mis kan dit naboots nie. Dis een van die maniere hoe jy weet, dis 'n absolute bonatuurlike manifestasie, want niemand van ons kan al die wêreldtale aanleer nie. Maar daai mense kon alle tale praat. Nou, is daar 'n Rooms-Katolieke koneksie? Onthou ons is eintlik besig om te kyk na hierdie hele konsep van die wyn van Babelon, hè? Wynlering, wyn van Babelon, daai vals lering wat jou onder beswyming bring dat jy nie duidelik meer kan onderskei tussen reg en verkeerd nie. Openbaring 16 vers 13 sê en uit uit die bek van die draak en uit die bek van die dier en uit die mond van die valse profeet drie onreine geeste soos paddas sien kom hoe kos is paddas behalwe dit het een van die plawe was in Egipte waarmee vang 'n padda sy prooi met sy tong nou sien hy hierdie drie onreine geeste uitkom een uit die draak een uit die bek van die dier een uit die mond van die valse profeet kyk 'n bietjie ken net Copeland een van die mees prominente Pinksterleiers En voorstander van die ekumeniese beweging het die volgende greep in sy gemeente gespeel ter verduideliking van die oorsprong van die moderne gawe van tale. Onthou as jy dit hier identifiseer, die dier was watter stelsel? Die Rooms-Katolieke stelsel. Is daar 'n koneksie tussen tale in die Rooms-Katolieke stelsel? Kom ons kyk. Ja. Oh. Somebody shout amen. amen. Now I got some things I want to show you here. Hallelujah. Thank you, Lord. If you'll watch these screens, please. The Protestant Reformation could also be known as one of the largest church splits in history. What took place in 1521 when Martin Luther was excommunicated from the Catholic Church opened wide the doors to the spirit of division. Since that time, true unity in the church has been nearly unheard of. With denomination after denomination and church split after church split, Jesus' prayer that we all may be one has seemed to be almost unattainable. However, within the heart of one young nun, the Holy Spirit was fanning a flame that would spark miraculous change. Blessed Elena Guerra would not rest from encouraging Pope Leo XIII to establish an institutional devotion to the holy spirit he dedicated his pontificate to the reunion of all christians and on the first day of 1901 invoked the holy spirit over all christendom to usher in the new century that same day in topeka kansas the pentecostal movement sparked a flame when a young girl began speaking in tongues after the invocation of the holy spirit was given by a lay evangelist Following the 1901 Pentecostal outpouring, a revival began in 1906 on Azusa Street, bringing real and lasting changes in the lives of those whose hearts were touched. Years passed, bringing small signs of hope in the Catholic Church. Just as Pope Leo XIII had prayed for an outpouring of the Holy Spirit in 1901, Pope John XXIII prayed in 1962 for God to renew your wonders in this our day as by a new Pentecost. Those prayers finally began to come to pass in 1967. This fresh move of the Holy Spirit took place not at the hands of the clergy, but rather among a group of Catholic students from Duquesne University. It quickly spread to the University of Notre Dame. And was then experienced in the Catholic Church in 1970. This now worldwide charismatic movement currently includes approximately 700 million people, of whom 160 million are Catholics. This charismatic renewal grew from small prayer groups into national and international conferences. The magnitude of change that was to come because of this openness to and welcoming of the Holy Spirit was not initially known. By the Holy Spirit's great work, those 500 year old divisional walls are coming down. The historic events at the beginning of the Charismatic Renewal are significant for unity not only among individual Christians, but also for unity in the entire worldwide church. The separation between the Catholic Church and the Lutherans that began in the 1500s has been reversed nearly 500 years later, in 1999. Through the joint declaration on the doctrine of justification, together they stated that Christ Himself is our righteousness by grace alone, in faith in Christ's saving work, and not because of any merit on our part. We are accepted by God. A common understanding of justification by God's grace through faith in Christ has built a bridge, reuniting the churches. And that is only the beginning. Around the world, Christians from all denominations, races, and languages are joining together and again becoming the body of Christ. It is now that we all must come unto the unity of our faith that the world may know that we are his disciples. Somebody ought to shout Amen. Can you now see why the devil fought for the lie that a Catholic couldn't be saved? Come on. This Pentecostal outpouring in our time started in the Vatican. It didn't start in Azusa Street, it didn't start in Topeka, Kansas. It was a pope that invoked faith. and ashed god for a new pinnacled. Hallo praise god. Goed. Vraag was, is daar 'n katolieke koneksie? Sonder twyfel. Sonder twyfel. En as jy ek weet dit sê nie. Dis een van die grootste Pinksterleiers in die wêreld wat dit vir sy gemeente leer. Hy sê Daai tane beweging het begin nie net in die rooms-katolieke kerk nie, maar dit begin by die paus homself. By die anti-kristus homself. Die hele tane manifestasie dan kwalifiseer in elke liewe opsig as die wyn van Babelon. As jy nou gaan kyk op jou op jou kerk spektrum, dan gaan jy nou sien binie die die, die Rooms-Katolieke Kerk is is ene wat oorspronklik daar was, né? Dit, dit, dit was eintlik die enigste kerk op 'n stadion. Op die ander kant van die spektrum kry jy nou die Pinksterbeweging. En in die begin van die Pinksterkerk het hulle na die Rooms-Katolieke Kerk verwys as die Romeinse gevaar. Hulle het gesê: "Wees versigtig. Daai is moeilikheid, bly weg." Maar ewe skielik. Ewe skielik sit hulle met 'n probleem, want nou begin Rooms-Katolieke in tale te praat soos wat hulle in tale praat. Nou nou dit 'n probleem want of daai klomp wat dieselfde manifestasie as jy het is nie die roomsse gevaar nie of spreking in tale is nie 'n teken van doping in die heilige gees nie jy moet kies tussen daai twee jy kan nie albei hê nie dis die ene of die ene kan nie albei wees nie en wat kies hulle hulle kies om eerder te sê daai's nie die roomsse gevaar nie met ander woorde kom ons omarm hulle kom ons word deel van die ekumeniese beweging en hulle vat almal van daai kant van die spektrum af en hulle omarm vir Rome aan die kant. Daar's nie 'n ander keuse nie. En as jy gaan kyk na die die grootte van die Rooms-Katolieke Kerk in die wêreld en die grootte van die Pinksterbeweging, want die die Pinkster is letterlik as jy Pinksterkerk, jy's 'n Pinksterbeweging, dan vat jy die oorgrootste meerderheid van mense saam. Van die wat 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 sê maar maar ons is gelowig. Ons is Christene. Wat het professorie vir ons gesê vroeër hierdie week? Die hele wêreld gaan agter die dier aanloop en hier sien ons dit. Waarom? Omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. Wat sê definisie van waarheid? U woord is die waarheid, Johannes 17:17. 17. As hulle die Bybel bestudeer het, sou hulle profesie raak gesien het. Wat profesie oor waarskie? En hulle sou kon sien wat is waar en wat is vals in die Bybel. Hulle sou weet wat se wyn van Babelon dis die uitdaging. So, die moderne spreken tale bou die brug om ekobeen ekomene bande te versterk. Nou, let op. Jesaja 28 vers 10 en verder sê, want dit is gebod op gebod, gebod op gebod, reël op reël, reël op reël. Hier 'n bietjie daar en bietjie. Ja, hy sal die leppe wat hakkel en die vreemde tong met hierdie volk spreek. Hy wat aan hulle gesê het, Dit is die rus, gee rus aan die vermoeides, en dit is die verkouing, maar hulle wou nie luister nie. Daarom sal die woord van die Here vir hulle wees, gebod op gebod, gebod op gebod, reel op reel, reel op reel. Hier 'n bietjie, daar 'n bietjie, sodat hulle kan heen gaan en agteruitstruikel en verbreek en verskrik, verstrik en gevang word. Vroor het ons gesien dat dat daar 'n manier van val is voor God, wat wat was? op jou aangesig vorentoe in aanbidding Enige verwysings in die Bybel van agteroorval soos wat ons gesien het saam met die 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 manifestasie van tale ook gebeur Of kry ons 'n pertinente waarskuwing daaroor Mense sal agteroorval en verstrik word en ek weet dit is Dis duidelik Ons moet altyd ons geloof bou op wat die Bybel sê Ons kan nie 'n nuwe etiket gaan plaas op 'n Bybelmanifestasie en sê hierdie is dit wat hulle toe beoefen het nie. Ons gaan kyk wat sê die Bybel is beoefen in daai tyd. En dan vra, maar is hierdie moderne manifestasie is dit iets wat voldoen aan die kriteria wat die Bybel gee? Die toets is altyd die woord van God. Beproef alle dinge en hou die goeie. Openbaring 13 vers 3 sê En ek het een van sy koppe gesien, net of dit dodelik gewond was en sy dodelike wond is genees en die hele wêreld het verwonder agter die dier aangegaan. Selfs die groepering wat vroeër gesê het daai is die Romeinse gevaar is nou besig om op strepe agter hom aan te loop. Die wêreld is besig om eintlik uh, amper bedwelm te raak. En almal soek sy steen en sy goedkeuring, selfs protestante leiers. Nou teen wat protesteer jy as jy Rome se goedkeuring soek? Dan is jy nie meer 'n protestant nie. Openbaring 18 sê: En na hierdie dinge het ek 'n engel gesien neerdal uit die hemel met groot mag en die aarde is verlig deur sy heerlikheid en hy het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê: "Geval, geval het die groot Babelon." En dit het, het geword die woonplek van duiwels en 'n versamelplek van allerlei onreine geeste en 'n versamerplek van allerlei onreine en haatlike voels, omdat al die nasies gedrink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery. En die konings van die aarde wat in haar gehureer het en die handelaars van die aarde, ryk geword deur die mag van haar weelderigheid. En ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê: "Gaan uit haar uit my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie, want haar sondes reik tot aan die hemel en God het haar ongeregtighede onthou." Die Bybel sê vir ons: "Kom uit haar uit my volk." Waarom sal hy mense wat dan in daai stelsel is sy volk noem. Want hulle is mislei. Maar jy's net mislei as jy nie weet nie. Maar die oomblik wat jy met die waarheid gekonfronteer is, dan weet jy, dan het jy keuse. Bly ek, met ander woorde, kies ek of kom ek uit? En God roep ons uit. Hy sê kom uit daaruit, my volk. So laat ons gehoor gee aan dit wat hy van ons verwag. Is daar enige vra oor dit wat ons vanaand bespreek het? Enige kommentaar? Ja. Is jy gebore met die Heilige Gees? As jy gebore met die Heilige Gees. OK. In die konteks wat hulle hier van praat nê, is dit iets wat gebeur wanneer jy tot bekering kom, wanneer jy jou lewe vir die Here gee. Goed uit die aard van saak geen lewe kan daar wees sonder dat God dit geskep het nie, sonder dat God nie die lewe gegee het nie. Maar dit beteken nie jy is vervul met die Heilige Gees nie. Iemand wat nie 'n gelowige is nie, kan nie 'n gawe van die Heilige Gees hê of vervul wees met die Heilige Gees nie. Dis nie moontlik nie. Okay. Jou lewe kom van God af. Dit beteken jy is vervul met die Heilige Gees nie. Goed? Ons moet onderskei tussen gewete en byvoorbeeld wat wat die Heilige Gees jou sal oortuig van sonde. Jy, jy gaan selfs mense kry wat absoluut teen die Christelike geloof is, wat 'n mate van gewete het. Verstaan jy? Dit beteken nie hulle is gevul met die Heilige Gees nie. Dis dit dan die doopvraag. Ja, die doop is 'n stap van ge, van gehoorsaamheid wat jy behoort te neem om te sê maar ek lewe my ek lê my lewe af. As jy die geleentheid het Onthou iemand wat nie gedoop is nie, ehm um, jy kan nie sê iemand wat nie, gaan in die hemel toe nie omdat hy nie gedoop is nie, want hulle het nie noodwendig die geleentheid gehad nie, maar die oomblik wat jy die geleentheid het, is dit 'n stap van gehoorsaamheid wat jy neem om te sê ek lê my ou lewe af en ek staan op in 'n nuwe lewe saam met Christus. Dis die belangrikheid van om gedoop te wees. En jy gaan baie keer in die Bybel sien dat doop het gepaard gegaan ook met ehm uh, dat daar 'n uh, 'n uh, 'n uh, uh, manifestasie kon wees van 'n gawe in daai tipe van ding. Nie noodwendig nie, want baie het hulle gawes ontvang voordat hulle gedoop is. OK. As jy byvoorbeeld gaan kyk in in Handelinge 10, terwyl Petrus besig was om te preek, is daar al gedoop met die Heilige Gees en toe het hulle in tale begin praat. En omdat hulle in tale gepraat het, het hy gesê, "Maar ons kan nie die water weer dat hierdie mense wat net soos ons die Heilige Gees ontvang het, nie gedoop word nie." So dit wat hom oortuig het dat hulle gedoop kan word, was die feit dat hulle gedoop is in die Heilige Gees. Maar andersins het dit eintlik andersom gewerk. Hulle s'n hande opgelê en hulle het begin om te praat in in tale of dan nou, het wat ook al die gawe was hulle ontvang het.